Jou daaglikse CLF inspirasie. God is aan jou kant. Met God aan ons kant sal ons oorwin. Hy self sal ons vyande vertrap. Psalm 108 vers 14. Ons ken nou al die geskiedenis van die Israeliete in die Ou Testament. Baie keer is hulle verdruk en moes hulle veg teen hulle vyande. Dawid herinner hier daaraan hoe goed die Here vir sy volk was. God het elke keer gehelp en vir hulle gesorg. God was aan hulle kant. Omdat hulle op die Here vertrou het, het hy hulle beskerm teen die vyand. Vandag is daar ook baie vyande in ons lewe. Die duiwel probeer ons elke dag verlei om die verkeerde dinge te doen. Daar is kwaad in ons eie harte en bose dinge rondom ons. Die bose doen sy bes om ons van God af weg te kry. Wanneer die bose jou weer verlei om sonde te doen, draai daarvan weg en vra die Here om jou te help. Hy is aan jou kant en sal self saam met jou die sonde oorwin. Kom ons bid saam. Sterke Here, dankie dat U aan my kant is. Help my om die goeie dinge te doen en die bose te oorwin. Amen.